Ek wil 'n kind se identiteit beskerm, maar neem net verby my af. Daar agter sit 'n kindjie. 9 jaar oud. Vol op drugs, tik. Vol op tik. Ek het nou na daai ma se huis toe gegaan. Ek wens sou ek in die kamera nou vat. Kyk maar hierso. Wens sou ek kan nou in die huis ingaan, maar dan sit ek hulle af. En ek het hulle evangeliseer. Jy weet wanneer ek preek, dan sê ek hou op suip, hou op hoer, hou op met jou pon. Maar ek het vir daai mammie nie dit gesê nie. Ek het gesê ons is lief vir jou. Ons kom nie om te veroordeel nie. Sy en haar kind is op drugs. Want wanneer ek met die kerk praat, daar is van hulle, nie almal nie, die kerk is mooi, het sluiers op. Maar die mense daar buite weet hulle doen sonde. Ek hoef hulle nie met sluiers, ek kan hulle net met liefde behandel. En ek het daai ma vol drugs en hulle het nou Jesus aangeneem. Sy, haar suster, haar neefie en nog in die huis. En ek spreek oor haar ou kindjie uit. Maar staan hy aan die ander kant, hy was nou net, hy was op tik nou net. Hy het sop kom eet nou en daar duik hy, daai kind wat duik. 9 jaar oud, vol om drugs. Dit is hoe Suid-Afrika lyk. Die government dra die skuld. Want hulle maak hulle sommer dood voor die geboorteparty. Die DA wat in 29 Oktober 1996 vir aborsie gestem het. Julle gaan hoor voor God se troon dat julle moord gepleeg het. Ons kinders word vernietig deur die ANC, deur ander. Hoor gou wat ek vandag vir julle sê. God gaan nou intree. Al die authority is aan Jesus gegee op die hemel en op die aarde. En ek en jy is die voete van daai authority. En daarom gaan ek nie meer sê, kyk, nee, ek gaan nie net sê, kyk hoe lyk hierdie land hier. Ek het dit nog nooit in elk geval gedoen. Ek sê, kyk hoe lyk hy. En dan sê ek, maar in die naam van Jesus sal elke tikhuis toemaak. Sal elke kindjie gespaar word. Sal elke onheilige uit daai parlement uitgaan. Ek spreek die authority. Hy sê in Lukas 18, ek sal, as julle dag en nag roep, en dit doen ons nie. Ons doen dit eenmaal 'n maand en dan klaar. Ons moet dag en nag roep. Sal ek die uitkoms gee nie. En dan sê hy, sal ek geloof op aarde vind. So ons moet die geloof by die uitroep sit. Ek wil vir jou sê, ons moet nou in 'n tyd ingaan. Hierdie uitreiking het my aangeraak soos 'n preek my nog nooit aangeraak het nie. As ons teruggaan, moet ons meer bid. Nie klaaggebede en vraaggebede nie, maar lofprysgebede, dag en nag roep tot hierdie God. In geloof. En die Here gaan dinge change. Die Here gaan dinge change. God change Suid-Afrika nie 'n bietjie nie. Crime kom nie 'n bietjie af nie. Hy drop drasties. Ons is nou besig met God. All authority is given unto him. 9-jarige kind. Hy sit jy daar en sê, ja, so is die land. Jou kind kan 22 wees, 23 en 30. Jy het miskien vir jou kind 'n kar gekoop, maar jou kind is nie gered nie. Jou kind is nog stryd op hel toe. Jou kind drink net bier en brandewyn. Is nie op drugs nie, maar op wat is jou kind? Is nie by God nie. Hoekom kry jy nie ook jou kind by die Here nie? Wat is die verskil tussen jou kind en daai kind? Jou kind het maar net 'n bakkie wat jy vir hom gekoop het en klomp geld in sy hand gestop het. En vol arrogansie. Ek praat met sekere mense. Maar is ook op pad hel toe. Daai kindjie gaan nou verander. Hy kan dit nie gekies om drugs te hê nie. Dis hierdie huis. In die naam van Jesus. En ek vra nou sommer reguit. Wil jy take over ondersteun? Wil jy vir ons diesel gee? Wil jy vir ons bande betaal? Wil jy ons voertuie op die pad hou? Wil jy vir School of Fire help? Pap en Gospel? Wil jy brood in iemand se mond sit? Pap in iemand se mond? Dan kan jy nou, my nommer is op die skerm. Stuur vir my rooies. Ek wil, en as ek nie in 24 uur jou WhatsApp antwoord nie, gee my 'n call en dra by per maand, 10 rand, 20 rand of 20.000 rand 'n maand. Dra by dat ons hierdie plek vir Jesus draai. Ons hou nie u geld. En ek kry net pyn nie. Ek pyn nie. Ek wil dit aanwend vir siele, gee of los. Is 'n stupid wat nie wil saai nie. Maar ek weet jy is nie stupid nie. Jy wil saai vir die Here. Dankie dat jy dit doen. God seën jou. Staan ek by die Van Stadensbrug. Die ouer geslag sal onthou die advertensie PPC brug. Nou ons laaste statistiek, ek kan verkeerd wees, ek het terwyl ek okkulte ondersoek het in die polisie by 59 gestop, maar het is nou net so vinnig gekyk, lyk vir my 88 wat by die brug afgespring het onder demoniese invloede. En dan daar binne het Kobus Jonker sake ondersoek. En Neville Goldman was op, hy was saam met my, Neville Goldman, 'n paar jaar terug, presies hier waar ons staan, was ek en hy. En daar is kamers waar sataniste aanbid het. Ek weet nie, doen hulle dit nog nie. Hier is nou kameras op die brug om te keer dat mense nie afspring nie. Die een lyk vir my half oop, ek weet nie as dit oop nie. As daar 'n owerheid is wat kyk, gaan kyk, doen net inspeksie, want in die middel lyk vir my een oopgebreek en dit mos nou nie toelaat nie. Maar okay. Wat gaan ons nou doen? Take over. Ons gaan deur die land. Selfmoord is een van ons groot goed in ons land. Laaste wat ek gekyk het, 36 per dag in Suid-Afrika. 36 gesinne wat stikkend is oor 'n kind, pa, ma wat selfmoord pleeg. Ek sit met 'n ou vriend en nou Willie, as jy kyk. Hallo. Willie is vandag in die 40, hy's 'n gestremde kind. Sy ma ry. Hy's 9 maande oud of 9 weke. En sy gooi die kar om. Die kar lê bo op Willie. Sy dink Willie is dood en die ma pleeg selfmoord op die toneel. En daar's Willie. So kan ons aangaan. Ons gaan nie debat hou. Gaan jy nou hemel toe, gaan jy nou hel toe nie. Ek wil net vir jou sê, moenie dit doen nie. Moenie hy kans vat nie. Want hy sê die seun van die verderf van Judas. Is daar gevalle waar iemand in die hemel kan beland na hy selfmoord gepleeg het? Ek weet nie. Ek staan nie by die hekkie, God staan by die hekkie. Moenie dit doen nie. Maar wat ons nou wil doen met gebed is die volgende. Ons wil nou keer. En hoor weer, ek gaan weer aanhaal. All authority is given unto him. Alle mag in die hemel en op aarde. Nou as Christus al die mag het, kan ons dit proklameer vandag dat ons selfmoorde nie wil afbring nie. Stop. Amen. En ons sal hom dophou in die volgende maande. Stop in Jesus naam. Nou ons kort 'n bietjie geloof om dit te doen. So jy moet nou saam met ons stem aan daai kant en ons moet saam uitroep elke dag. En hy sê dag en nag, dan sal hy uitkoms gee. So ons moet nie die onderwerp los nie. Van julle wat gebedsboekies het, gebedsnotes, skryf nou neer anti-selfmoord en roep elke dag, dag en nag, Here keer dat mense nie selfmoord pleeg nie. Jy sal jou oes eendag in die hemel sien wat het gebeur. En kom ons pleit nou. Nou met ou in Bloemfontein gesels, verloor ek jou naam, maar jy volg my. Sit jou naam maar by YouTube of oral aan. Julle moet daai ou uitnooi, uit 'n boek geskryf. 36 keer probeer selfmoord. Nee, was 36. Ja. Interessant. 36 pleeg op 'n dag, 36. Maar 36 pleeg nie meer selfmoord 'n dag nie, want ons gaan nou teen dit bid. Maar nou wil ek vir julle vra. Dink aan hoe mense stikkend oor selfmoord. Maar nou wil ek vir julle sê, en dis nie die oorsaak nie. Ag, dis nie die oplossing, dis die oorsaak, maar nie die oplossing. Paas verloor hulle jobs. Ons regering veroorsaak selfmoord. Ons paas wat suip en in die gesinne te kere gaan, jy veroorsaak dat een selfmoord pleeg. Ma met jou depressie houding veroorsaak jy selfmoord. Kind met jou rebelsheid veroorsaak jy selfmoord. Jy wat nie jou werk goed hanteer en iemand afdank, ons verstaan daar moet afdankings wees, maar dat jy dit roekeloos doen of miskien nie reg nie, kan 'n selfmoord veroorsaak. Kom ons almal raak verantwoordelik nou en ons keer selfmoord. Onderwyser, julle is seker van die wat dit kan keer. Maar wanneer jy lag, wanneer ander kinders een boelie, is jy nie 'n Tavatini nie, hoor. Jy's 'n boelie saam as jy dit toelaat. Dankie vir elke onderwyser wat dit nie doen nie, wat nie boelie nie. Daar's in die regsafdeling het ons die laaste tyd agtergekom. Prokureurs, landdroste, regters wat ook boelie. Nie almal nie. Daar's polismanne wat boelie, want jy die mag in jou hand, dan gaan boelie jy. Pas op, kom ons stop dit. Het veroorsaak dat mense sê, Kubai. Nou gaan ons bid. En jy by die huis, bid saam met ons. Kom ons bid. Vader in Jesus naam. Ons kanselleer die 36 uit in Jesus naam. Kanselleer dit uit in Jesus naam. Dit is verby. Daar is nie meer selfmoord. As alle mag gegee is in die hemel op aarde. Dit is gestop. In die hemel is nie selfmoord nie. Hy sê laat my wil geskied in die hemel so ook op die aarde. In die hemel is geen selfmoord nie. Daar is nie meer selfmoord op Suid-Afrika nie. Daar is geen nie. Take over. Daar is nie meer. En almal stem saam. Ons behandel ons mense mooi in die familie. Ons behandel Mense mooi wat by ons werk. Ons behandel almal mooi. Daar sien jy self. Dis gestop in Jesus naam. By hierdie brug glad. Kom ons steun die werk van die vyand, Here, in Jesus naam. Elkeen wat daar sal oorkom, Here Jesus, ons kom teen dit in Jesus naam, Here. Elkeen wat voel, Here, hulle is nie werk nie, kom hulle werk nou in hulle harte, Here Jesus. In Jesus naam. Dankie Vader, ons eer U, Here, dat U beweeg. Selfmoord is verby, want ons proklameer die naam Jesus. En wanneer ons die naam Jesus proklameer, is selfmoord verby. Dis uitgekanselleer nou in elke huisgesin. Kom ons sluit af om te skree 7 keer Jesus. 1 2 3. Jesus! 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 Gaan aan. Jesus! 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 Dankie. Jesus! Amen, amen. Pop en gospel is waar die tekkie die deur slaan, waar ons uitgaan en vir mense wat honger is, wat verlore gaan, die evangelie bring. Feeding the nations through salvation. Maak disippels van alle nasies. Raak betrokke by Pap en Gospel. En God is nie spiteful nie. Wat sê, ry met die baard, proclaim my naam, maar ek gaan nie tikhuise oop hou, ek gaan nie. Nee, God is spiteful. Hulle maak soos vleet toe. Nee. Nou, hierdie, Here, ek seën die druiwesap wat u bloed voorstel. Ek seën die brood wat u liggaam voorstel. En Here, ons spreek almal vry, ons bely ons sondes. En Here, ons hou niks teen ander mense nie. En ons kom nou na u toe en sê, raak ons aan, soos u ons wil aanraak. En laat ons op 'n ander level gaan na hierdie nagmaal. Yes. In Jesus naam. Dankie, Here. Dankie, Here. Amen. Elkeen gaan op sy eie aan. Kom ons gee net eers vir die vrouens. Ek gaan nie met my hand vat nie, laat julle en vir die gasheer. Ek hou van die glasie, so ek wil ook een hê. OK, dankie. Kry julle vir julleself. O, dis mooi. O, die bloed van Jesus. O, die bloed van Jesus. O, die bloed van Jesus. Dit was my water as sneeu. O, die bloed van Jesus. O, die bloed van Jesus. O, die bloed van Jesus. Dit was my water as sneeu. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes whiter than snow. In Afrikaans. O, die bloed van Jesus. O, die bloed van Jesus. O, die bloed van Jesus. Dit was my witter as sneeu. O, die bloed van Jesus. O, die bloed van Jesus. O, die bloed van Jesus. Dit was my witter as sneeu. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes me whiter than snow. In Jesus' naam. Oh, the blood of Jesus. In Jesus' naam. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes me whiter than snow. Dankie vir u liggaam wat vir ons gebreek is. Dankie, Here. Jesus. Oh, die bloed van Jesus. Oh, die bloed van Jesus. Dit was my witter as sneeu. Dankie, Here Jesus, vir u bloed aan die kruis op Golgotha. 'n Bloed wat skoon was. Niemand kan vergewe nie. Bokke se bloed kan ons nie skoon was nie, maar die bloed van Jesus. Yes, Here. Dankie, Vader. Dankie vir genesings. Maar dankie, Here God, dat U met ons sondaars bemoeienis gemaak het. Dankie, Vader. Dankie, Here. Dankie, Here. Vergifnis vir u deur my Jesus. Dankie, Here. Aan U die eer en heerlikheid. Aan U die eer en heerlikheid. in front. They come to take us. When the words we use are sharper than an arrow, and the loudest voice, the currency of fear. We have bought the lies we think will keep us safer, closed our eyes to all we once held dear. We have turned our backs on things good men have died for, when we traded in our gospel for a gun. ሌላ ጊዜም እንደዚህ ወጥተን እንሰብካለንና We will go out other time also. They went and they just preach. ያው እንታስራለን እንወጣለን። They just go to prison and they release them. Before the fight began, could it be you? Could it be me? Could it be love is the weapon we need? We're fighting a cause, it's not what it seems. Could it be love? There is 3.19 billion people that is unreached. That's people that have never heard about the name of Jesus Christ before. The enemy. Is there nothing that will tame this wild addiction? And no courage to admit when it's gone wrong. Oh, the road to hell is paved with good intentions. We still have time to sing a different song. Could it be you? Could it be me? Could it be love is the weapon we need? We're fighting a cause, it's not what it seems. Could it be love is the weapon we need? So, two of our other team members have just been arrested. It's very scary, especially like in the holding cells as well. That's the moment that I started praying immediately as well. They make them, they inform them to come and to make a problem between Christian and the Muslim. So then, like, you know, just to put us in the prison. Could it be? Could it be? We're fighting a cause, but it's not what it seems. Could it be? Could it be that you?